Jou daaglikse CLF inspirasie. Jesus sterf. Jesus het weer hard uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. Matteus 27 vers 50. Hulle het Jesus na 'n plek geneem met die naam Golgotha. Daar het hulle hom aan 'n houtkruis vasgespijker en die soldate het by hom wag gehou. Baie mense wat daar verbygeloop het, het met hom gespot en gesê dat hy ander mense kon red, maar homself kon hy nie red nie. Teen 12 uur het daar groot donkerte oor die land gekom. Die aarde het geskud en die rotse het uitmekaar gebars. Toe die soldate al hierdie dinge gesien het, was hulle baie bang en het hulle gesê dat Jesus werklik die seun van God is. So het Jesus vir ons almal gesterf. Gelukkig het hy die dood oorwin en na 3 dae weer opgestaan. Nou kan alle mense wat glo, eendag vir ewig by God in die hemel woon. Jesus is nou by sy Vader, waar hy vir ons as sy kinders plek maak om vir altyd daar te kom woon. Kom ons bid saam. Here, help my om so in U te glo dat ek ook eendag in die hemel saam met U kan woon. Amen.